waardig. Here, aan U alleen kom toe al die lof en al die eer. Ons gaan nou aan die tafel sit en ek wil Frannie vra om vir my vorentoe te kom. En ek en Frannie gaan dan vir julle bedien met die nagmaal. Maar voor ons julle bedien wil ek net die volgende aan u voorhou. Kolossense 2 van vers 13 en vers 15. Mense, en hierdie praat eintlik van alles wat gebeur het nadat Jesus gekruisig was. En ja, ons kom vanmôre en ons gaan aan die tafel sit omdat ons dit wat Jesus vir ons gedoen het herdenk. Mense, dat hy bereid was om vir ons te sterf op die kruis. En daar is soveel waarvoor ons dankbaar kan wees en ons eer die Here daarvoor. So die eerste ding vanmôre is, wanneer ek en jy deel het aan die liggaam van Christus op hierdie wyse, word ons opnuut herinner aan dit wat hy vir ons gedoen het. En ons eer die Here daarvoor. Maar ons kom ook en ons verkondig dat solank as wat ons lewe, gaan ons dit aanhou doen. Mense, sodat die wêreld kan sien en hoor dat Jesus lewe. Ek lees vir ons, hy sê hierso in vers 13, mense, en luister, hy sê, en julle wat dood was deur die misdade en die onbesnedenheid van die vlees, het hy saam met hom lewend gemaak, deurdat hy julle al die misdade vergeef het, al julle misdade vergeef het. Hy het die prys daarvoor betaal, ten volle, eens en vir altyd. Daar is geen skuld meer uitstaande nie. Draai na iemand toe en sê vir hom of haar, daar is geen skuld meer uitstaande nie. Ek wil vanmôre vir u sê, dit is van krag as jy in jou hart met jou hele wese glo dat hy het die prys vir jou betaal. Dit help nie, ek verklaar dat hy al my sondes op hom geneem, as ek nie glo dat hy dit gedoen het nie. Hy sê in vers 14, en die skuldbrief, mense, die skuldbrief wat die aanklaer, die duiwel gehad het, wat hy voorgehou het, voorgelê het, van al die goed wat ons verkeerd gedoen het. Mense, sê die woord hier, is saam met Jesus op die kruis vasgespijker. Luister, ek lees, en die skuldbrief teen ons, wat met sy insettinge ons vyandig was, uitgedelg en weggeruim het deur dit aan die kruis vas te naal. Wanneer ek vanmôre na hierdie kruis kyk, sien ek in my geestesoog, nie net vir Jesus daar nie, maar ek sien ook die klagstaat wat teen my gehou was, wat die vyand gebruik het om my kragteloos te maak. Mense is saam met Jesus vasgespijker. Omdat ek dit glo, het ek nou, is ek nie meer kragteloos nie, mense, staan ek in die krag van die Here Jesus Christus. En wanneer die vyand kom met die leuen, die aanklaer kom met die leuen, dan kan ek hom bestraf en ek kan hom wegstuur. Hy sê in vers 15, nadat hy die owerhede en magte uitgekleed en hulle in die openbaar tentoongestel en daardeur oor hulle getriomfeer het. Mense, die vyand is oorwin. Hy staan naak voor God. Hy is ontkleed van alle reg en alle mag. Na die dag op Golgotha, toe Jesus uitgeroep het, is volbring, het hy dit oor jou en my en elke een oor die ganse eeue heen, oor die ganse mensdom uitgeroep. En ons eer die Here daarvoor. Mense, so wanneer ek vanmôre aan hierdie tafel kom sit, verklaar ek nie net dat hy vir my gesterf het nie, ek verklaar ook dat hy oorwin. En ek verklaar ook vanmôre dat ek staan in sy oorwinning vanmôre en kan ek die vyand oorwin in elke area waar hy my aanval en in totale vryheid staan, want ons vryheid is bewerkstellig ongeveer 2000 jaar gelede en word van krag deur jou en my geloof in dit wat hy vir my en jou gedoen het. En ons eer die Here daarvoor. Amen. So, kom ons sluit net ons oë. Vader, baie dankie vir die voorreg wat ons het dan vanmôre om so deel te hê aan die tafel. Ek bid U seën daaroor. Ek bid, Here, dat ons vanmôre sal weet, Here, ons is in Christus Jesus. Deur U dood, kinders van God. Want soos wat hy opgewek is uit die dood uit, deur ons geloof, ons saam met hom opgewek is, 'n nuwe mens, en ons eer U daarvoor. Amen. Nou nag wat die Here Jesus verraai is, het hy brood geneem, hy het dit gebreek en gesê, "Neem, eet," nadat hy gedank het. En so het hy ook die beker voorgaan. Dankie Here. Holy, holy, holy is the Lord God Almighty, who was and is to come. With all creation I sing praise to the King of Kings. You are my everything, and I will adore you. Holy, holy, holy is the Lord God Almighty, who was and is to come. With all creation I sing praise to the King of Kings. You are my everything, and I will adore you. I will adore you. Dankie Here. Elke een van ons wat iemand ken wat siek is, wat krankheid in die liggaam het, van ons daar vanmôre wat hier sit, wat krankheid in die liggaam het, kan jy 'n broodjie neem. Die woord van die Here sê, hierdie is 'n simbool van sy liggaam wat vir ons gebreek was. En deur sy gebreekte liggaam het hy vir ons krankhede genesing bewerkstellig. Hy het dit op hom geneem. En ons eer die Here daarvoor. Daarom verklaar ons dan nou vanmôre deur hierdie deelname aan die liggaam van Christus, dat deur die wonde van Jesus is hulle wat siek is, hulle wat krankheid in die liggaam het, genees ten volle. En ons eer die Here daarvoor. Dankie Here. En die beker, die bloed van Jesus wat vir ons gestort was, mense, deur sy bloed het hy ons skoon gewas. Nou as die Here na jou kyk, sien hy nie 'n sondaar nie. Hy sien 'n seun en dogter wat skoon gewas is van alle onreinheid. En ja, bekleed is met die geregtigheid van die Here.